Ons is besig met 'n reeks oor die konings en ons gaan die volgende 2 weke kyk na grepe uit die verhaal van Dawid, die man na God se hart. Ons gaan dink oor hoe hy koning geword het en wat 'n soort koning hy was. Maar ek wil so 'n bietjie vir hierdie week se boodskap vooruitspring in sy storie. Nie nou hoe hy koning geword het nie, maar na die tyd wat hy gevlug het vir Saul, omdat hy vir Saul 'n bedreiging was. Die tyd toe Saul hom doodgemaak het. In hierdie tyd gee die boek Samuel vir ons 'n storie binne die storie. 'n Storie oor Abigail, 'n koelkop vrou, in 'n situasie waarin sy tussen haar man Nabal wat 'n harde kop is en Dawid wat 'n heethoof is, dat sy tussen die twee staan. En ons gaan kyk na haar optrede en hoe haar wysheid, haar goeie oordeel eintlik die situasie red. Maar kom ons dink net eers vir 'n oomblik voordat ek 'n greepie uit die verhaal lees. Kom ons dink vir 'n oomblik oor klipkoppe en heethoofde. Klipkoppe is die soort mense wat die wêreld sien soos hulle dit sien. Hulle idee van reg, hulle idee van verkeerd, hulle idee van hoe dinge werk. Hulle luister nie na iemand nie, hulle is nie oop vir nuwe insigte nie, hulle is nie oop om te verander nie, hulle is nie oop om nie te dink nie. Alles is net soos hulle sê dit is. Klipkoppe, sê die Bybel, is dwaase. En Nabal, wat ons nou net in die storie gaan ontmoet, is 'n dwaas. 'n Dwaas, so sê die een kommentaar, omdat hy die wêreld sien deur die lens van sy eie vooroordele en nie soos dit regtig is nie. En dat hy daarom geweldig skade aandoen. Om dwaas te wees het niks te doen met intelligensie of geleerdheid nie, maar dit te doen met 'n gebrek aan insig in die lewe. En dit doen altyd skade. En as 'n mens soos Nabal 'n belangrike man is, 'n man met invloed, nou ja, dan doen jou dwaasheid soveel meer skade. So dis 'n klipkop. Jy kan nie met hom redeneer nie. Jy kan hom nie van standpunt laat verander nie. En ek is doodseker as jy dink oor jou werksituasie, dink oor jou familie, jou vriendekring, as jy dink oor die kerk, dan gaan jy aan genoeg klipkoppe kan dink. Ek hoop nie as jy in die spieël kyk, sien jy ook 'n klipkop nie. Want klipkop is 'n verskriklike ding om te wees. Aan die ander kant het 'n mens vir Dawid. Hy is 'n heethoof. Nou 'n heethoof is iemand wat vinnig reageer, wat kwaad word, wat impulsief dinge doen, en dit sien mense op 'n paar plekke in Dawid se storie. Maar jy kan ten minste met 'n heethoof redeneer. Jy kan ten minste vir 'n heethoof oortuig van 'n ander standpunt. As jy hom net kan kry om so 'n bietjie stadiger te dink, 'n bietjie stadiger te praat, om weer te dink, dan kan jy 'n heethoof in sy spore stop. Dit gaan baie keer moeilik gaan, want die heethoof, as hy kwaad is hy kwaad en hy wil net maak en breek voor hom. En ek dink jy sal heethoofde ook ken. Heethoofde is dikwels goeie mense wat vir 'n goeie doel staan, sê nou maar hulle kan moeilik raak as dinge nie loop soos hulle dit wil hê dit moet loop nie. En as hulle eers kwaad is, kan hulle maak en breek tensy iemand hulle in die spore stop. So jy sal genoeg heethoofde ken, en miskien as jy in die spieël kyk, sal jy sê, maar ek is ook maar bietjie van die heethoof. En dan sal jy ook besef, maar ek moet toelaat dat mense my stop. Ek moet toelaat dat mense vir my sê, wag nou net, dink 'n bietjie. My seun het altyd vir ons gesê, as hy sien ons raak so 'n bietjie kwaad, het hy gesê, asem in, asem uit en fokus. Nou dis wat 'n heethoof nodig het, maar baie keer het 'n heethoof iemand anders nodig, om vir hom te sê, asem in, asem uit en fokus. Maar dan is daar die koelkoppe. En in hierdie verhaal is die vrou die koelkop. Sy is die een wat, sy is getroud met Nabal, met die klipkop. Sy kom ontmoet vir Dawid, die heethoof, maar sy hou 'n koelkop. En sy is die een wat uiteindelik 'n ramp voorkom. 'n Ramp vir haar mense, 'n ramp ook vir haarself, maar ook 'n ramp vir Dawid, vir die heethoof, wat op 'n pad van vernietiging is. So kom ons dink 'n oomblik oor die storie self. Wat gebeur is dat Dawid is op hierdie stadium met 'n klomp krygers in die berggebied, en hy het blykbaar vir Nabal se skaapwagters soort van opgepas, en hy was goed vir hulle, hy het gesorg vir hulle. Hy het nooit kwaad gedoen aan hulle nie. En dan op 'n punt as Nabal nou wil die fees vier wanneer die lammeroes inkom en so aan, dan Nabal is 'n geweldige ryk man, alhoewel hy 'n dwaas is hy 'n baie ryk man.
Dan stuur Dawid van sy manne as boodskappers, 10 manne, en hulle gaan vra vir Nabal namens Dawid, kyk, ons was net vir jou goed. Wil jy nie uit die oorvloed wat jy het ook iets met ons deel nie? Nou, die verhaal sê nie vir ons of hierdie optrede van Dawid goed of sleg is nie. Die feit is, Dawid is in 'n desperate situasie as voortvlugtige. Hy moet doodeenvoudig van gunste en gawes ook afhanklik wees, en dit lyk amper asof hy maar 'n bietjie bereid is om dit af te dwing ook. Maar hulle het goed gedoen aan Nabal se mense, nou vra Dawid, maar doen ook goed aan my. Nabal vervies hom onmiddellik. Vir hom is Dawid net een ding. Dawid is 'n wegloper. Dawid is iemand wat vir sy baas weggeloop het, vir die koning Saul. Dawid verdien niks van hom nie, en hy gaan vir Dawid niks gee nie, en hy wil vir Dawid niks gee nie. Hy weier doodeenvoudig om te luister. Dis die klipkop. Dawid hoor dit. En Dawid word onmiddellik kwaad. En Dawid besluit, ek gaan nou met my soldate optrek, en nie een van die mans in Nabal se huishouding sal bly lewe nie. Nie een van hulle, hy praat met minagting oor hulle. En hy sê nie een van hulle gaan hierdie dag oorleef nie. Hy gaan vir Nabal en al sy mans by hom gaan hy doodmaak. Met ander woorde, hy is so kwaad dat hy nie net vir Nabal wil bykom nie, maar hy wil sommer almal wat vir Nabal werk bykom. So aan die een kant het jy Nabal se dwaasheid wat al sy mense in gevaar stel. Aan die ander kant het jy Dawid se heethoofdigheid wat maak dat sy woede geen grense kry nie, en dat hy bereid is om 'n klomp ook onskuldige mense dood te maak, 'n klomp onskuldige mans. In die situasie hoor Abigail, dis Nabal se vrou daarvan, sy is mooi en sy het goeie oordeel, dit sê vir haar oor en oor, sy is 'n wyse vrou, sy is 'n vrou met 'n kop. Sy is 'n vrou met insig. Sy hoor hiervan, een van die mense kom sê, en hulle sê, maar ons kan nie met Nabal praat nie, een van die dienaars, ons kan nie met Nabal praat nie, want hy luister na niks en niemand nie, hy is hierdie klipkop, maar ons kom praat nou met u, want hier gaat 'n ramp kom, Dawid gaan ons kom doodmaak. En dan pak sy, sonder om vir Nabal daarvan te sê, pak sy 'n klomp donkies en sy laai dit met vol geskenke. Sy doen eintlik 'n ding wat 'n vrou in hulle kultuur nie behoort te doen nie. Sy doen iets wat direk teen haar man se wil indrys. Sy steur haar nie aan die klipkop nie. Sy gaan nie met hom argumenteer nie. Sy gaan nie met hom raas nie. Sy doen eenvoudig iets om die ramp te voorkom, want sy dink aan haar mense, sy dink aan haarself. En sy dink aan die implikasie daarvan as Dawid hierdie ding sal doen. En dan gaan sy met hierdie klomp geskenke en sy buig voor Dawid en sy sê vir hom, ewe nederig, maar ek is die dienares, maar sy praat ook die waarheid met hom. Sy sê vir hom, as jy met jou eie hand vir jouself 'n oorwinning het, dan gaan jy skuld op jou laai. Die Here het jou geroep om 'n leier te wees oor Israel. Jy moet die Here vertrou. Jy moet nie met geweld probeer om hierdie situasie af te dwing nie. Jy moet jouself terughou hiervan. Jy moet jouself terughou van hierdie plan wat jy het. Met ander woorde, sy kom staan in die heethoof se pad en sy sê vir hom, dink net weer 'n bietjie, as jy hierdie ding gaan doen om vir jouself, en dit beklemtoon sy, met jou eie hand 'n oorwinning te hê, dan gaan jy 'n skande oor jou bring en jy gaan op jou reputasie rus wanneer jy eendag koning moet word. Dit gaan maak dat mense jou nie vertrou nie. En die wonder is, Dawid luister. So nou wil ek net so 'n paar verse lees, van vers 1 Samuel 25, ons lees van vers 30 af. Abigail is hier aan die woord. Wanneer die Here aan my Heer al die goeie doen wat hy oor hy uitgespreek het, en hy aanstel as leier oor Israel, sal hierdie saak nie daar wees as 'n hindernis vir u en 'n struikelblok in die gedagtes van my Heer nie, dat u sonder rede onskuldige bloed vergiet het en dat my Heer vir homself 'n oorwinning behaal het nie. En wanneer die Here aan my Heer goed doen, moet u aan die dienares dink. Toe sê Dawid vir Abigail, die Here, die God van Israel moet geprys word. Hy wat jou vandag gestuur het om my te ontmoet. Jou goeie oordeel moet geprys word en jy moet geprys word, omdat jy my vandag daarvan weerhou het om in bloedskuld betrokke te raak en met my eie hand vir myself 'n oorwinning te behaal. Nou wat hierdie verhaal so belangrik maak, is die twee verhale wat weerskante lê. 2 keer ontmoet Dawid vir koning Saul, die man wat hom wil doodmaak. En elke keer is Dawid in 'n situasie om vir Saul dood te maak. Is hy in 'n situasie om met geweld van Saul ontslae te raak en die koningskap van homself te gryp. En die hele vraag is, in hierdie verhaal, gaan Dawid die Here vertrou? Gaan hy
Wag totdat die Here op sy tyd, op sy manier vir hom die koningskap gee? Of gaan Dawid met geweld vir homself 'n oorwinning behaal? Dit is waaroor die hele storie tussen Dawid en Saul gaan. En dit is waaroor Abigail nou vir Dawid aanspreek. Sy sê, jy kan nie nou vir jouself 'n oorwinning met geweld behaal. Ook nou, in hierdie situasie met Nabal, moet jy die Here vertrou. Jy moet die Here vertrou om met Nabal af te reken. Jy moet die Here vertrou om vir jou te sorg. Jy moet die Here vertrou om hierdie situasie te hanteer. Maar jy kan nie nou bloedskuld oor jou bring nie. Want dit, en dis, let op, sy sê nie net dat dit gaan jou reputasie skaad en ander mense gaan sê. Sy sê, jy gaan nie daarmee kan saamlewe nie. Jy gaan hierdie bloedskuld dra, hierdie herinnering, en jy gaan nie daarmee kan saamlewe nie. Met ander woorde, met 'n fyn insig, sê sy vir hom, stop sy hom in sy spore en laat sy hom weer dink. En 'n mens kan nou dink oor wat Abigail alles kon gedoen het. Sy kon byvoorbeeld in hierdie situasie kwaad gewees het vir Nabal, en sy is duidelik nie beïndruk met haar eie man nie. Sy sê hy is 'n dwaas, sy sê mens kan nie met hom redeneer nie. Maar sy kon met hom gaan beklei, sy kon met hom gaan raas en skel het en gesê, maar hoe kon jy dit doen? Sy kan 'n woede uitbars teenoor Dawid en vir hom sê, hoekom doen jy dit? Met ander woorde, sy kan vyandig optree en haarself handhaaf. Maar sy doen dit nie. Sy ignoreer dood eenvoudig vir Nabal en sy doen wat sy weet nodig is om haar mense te red, sy hou kom. Of sy kon dalk haarself gaan sit en bejammer, stilstype gekry het en gesê, wel, ek het nou nie 'n man soos Nabal verdien nie, en hier kom Dawid nou vir ons doodmaak en so aan haarself sit en bejammer en so aan, en uiteindelik gesit het en haarself bejammer totdat Dawid daar aankom en hulle almal doodmaak. Of sy kon kruiperig geraak. En 'n mens kan vir 'n oomblik dink as sy voor Dawid kom buig dat sy 'n bietjie kruiperig raak. Maar sy praat die waarheid. Met ander woorde, sy is nie die soort mens wat ter wille van vrede nou maar mooi woordjies praat nie. Sy praat mooi, maar sy praat die waarheid. Sy praat die waarheid op 'n mooi, liefdevolle manier. En sy sê vir Dawid presies wat die implikasie het. Want haar oordeel is so goed dat sy weet Nabal gaan nie na haar luister nie, maar Dawid kan miskien luister, sy kan hom miskien oortuig. Maar die belangrike ding van haar is, dat sy dan op die ou einde, kan jy maar om in die taal van die Nuwe Testament te praat, sy bly in liefde by die waarheid, en dat sy dit doen, omdat sy die Here vertrou. Sy weet wat die Here se plan vir Dawid is. Sy weet ook, Dawid hoef nie na geweld te gryp nie. So sy sê nie net vir hom, moenie na geweld gryp nie. Sy sê eintlik ook vir hom, wanneer sy sê, maar die Here gaan nie as 'n leier oor Israel aansteek. Jy hoef nie na geweld te gryp nie, is nie nodig om dit te doen nie. En so oortuig sy vir Dawid. Nou is die vraag, wat word dan van die heethoof en die klipkop in hierdie verhaal? Die heethoof is baie duidelik verander as gevolg van hierdie vrou se optrede. En ek dink dis die wonderlike ding, dat 'n mens baie keer by die waarheid in die pad van die heethoof gaan staan. 'n Vertroue van die Here met 'n innerlike kalmte, 'n innerlike vrede in die pad van die heethoof kan staan en so iemand van koers kan laat verander. So iemand van die pad van wraak en geweld waarop hy is kan laat afwyk en om die regte pad loop. By die klipkop loop dit slegter af, want klipkoppe luister nie. Wanneer Abigail teruggaan en sy vertel haar man wat gebeur het, nou sy kom terug en dan vier hy 'n fees asof hy 'n koning is en hy's dronk, hy is totaal besope en sy praat nie dan met hom nie, wat ook vir my wys hoe goed haar oordeel is, want mens kan nie met brandewyn redeneer nie, soos hulle altyd sê. Nou nee, ek weet of hy brandewyn gedrink het nie, storie sê hy was vol wyn. Maar sy wag, en die storie sê dit so mooi, sy wag tot die volgende oggend tot die wyn uit hom uit is. En as die wyn uit hom uit is, dan vertel sy vir hom wat gebeur het. En dan staan daar dat Nabal so kwaad word, dat hy getref word, en ek wil dit vir julle lees. Die volgende oggend toe die wyn uit Nabal se lyf was, het sy vrou hom alles vertel, en toe het sy hart in sy binneste gesterf, en hy het soos 'n klip geword. Die Here het hom geoordeel, maar let op, die Here oordeel net vir hom. Hy word gestraf vir wat hy gedoen het. Die mense wat Dawid saam met hom gestraf het, hulle kom vry, hulle het 'n nuwe toekoms, hulle kan nou lewe sonder hierdie baas. Abigail het 'n nuwe toekoms. Maar die Here tref vir Nabal. En die oordeel wat die Here oor hom bring, is 'n presiese gevolg van sy leefwyse. Hy's 'n klipkop, en met 'n harde hart, met 'n dooie hart, 'n liefdelose hart. En wanneer hy hierdie goed hoor, dan sterf sy hart binne in hom. Miskien
het hy 'n beroerte gekry, miskien het hy 'n hartaanval gekry, ons weet nie, maar daar staan letterlik sy hart het binne in hom gesterf. Sy hart wat eintlik al dood was, wat geestelik dood was, wat sonder meegevoels vir sy medemens was. Sy hart het binne in hom gesterf en hy wat 'n klipkop was, het soos klip geword. Nou die vraag dan is, as jy 'n klipkop is, wat word jy? En ek dink die verhaal waarsku ons, as jy voortgaan op 'n klipkoppad, wat jy net jou eie reg handhaaf, net jou eie pad loop, net in jouself glo, en dan niks en niemand wil luister nie, word jy uiteindelik klip. Miskien nie op so 'n drastiese manier, soos Nabal nie, maar jy word binne in jou hart gaan dood en jy word klip. Dis nie 'n lewe nie. Dis hoekom mense jou van enige spoor van klipkoppigheid moet bekeer. Dis hoekom as jy nou maar 'n heethoofdige aard is, jy ook moet leer om te luister na mense. Maar die beste pad is die pad van Abigail, om in jou vertroue van die Here vrede te vind, om in liefde die waarheid te praat en om koelkop te bly in 'n krisis, omdat jy weet, die Here is in beheer. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus jou verlos van alle klipkoppigheid en vir jou die vryheid gee om te erken dat jy verkeerd is en die bereidheid om te leer by ander. Mag die liefde van God ons Vader jou in jou spore stop wanneer jy heethoofdig wil wraak neem en jou leer om te vergewe soos hy jou vergewe het. En mag die gemeenskap van die Heilige Gees jou koelkop 'n bouer van verhoudings en 'n vredemaker maak. Amen.